Welkom bij Willem Bedieningen. Vandaag die 24e mei, volgende dienst. Ons wil jullie volgen samen met ons te komen deel in die dienst. Ons wil net vir elk kind wat deel is van ons groepie ook sê, ons mis jullie. En ons vertrou die jullie dat ons binnenkort weer bij elkaar sal kan wees. Ons wil, ek wil jullie nooi vanochtend, terwijl die lofprysing en aanbidding aan is, kan jullie luister en samen bid. En kry toch net bykie iets gereed vir die nachtmaal, die druiwesap en een broekie. Ek het gevoel, ons moet ook net volgende slag ook die nachtmaal bedien. Want Jezus sê so dikwels as jylle by mekaar kom, wat jylle dit doen. En ons kom net volgende die fysies by mekaar, maar ons kom by mekaar via hierdie media wat ons gebruik. En ons wil saam nachtmaal gebruik. Ons is die lichaam van Christus. So ek nooi jylle, kry iets gereed en dan net voordat ons die woord gaan bedien, gaan we ons eerst bedien met die nachtmaal. Het is een geen ons vir Jamie en Anisha oor om vir ons te leiden, muziek en aanbidding. Neem alsjeblieft deel, daar waar jy is, waar jy sit, sing vir die Here. Lig jou hande op, aanbid om. Klap hande, want ek dit nodig is om hande te klap. Maar bring aan hom al die lof in die eer, want hy is waardig om geprys te word. Ons geen oor vir Jamie en Anisha. Thank you.
elke naam. Hij is wonderbaar. Hij is waardig om geëerd en geprijsd te worden. Kom ons vanochtend en ons gebruik die nachtmaal. Jou nachtmaal elemente, hou dit gereed. Terwijl ik voor ons in die skrif lees, wat Jezus gesê het in Lukas 22, vanaf vers 14. Toen het tijd geword het, het Jezus en die andere apostels gekomen in hulle plek bij die tafel ingeneem. Jezus sê toe, ek het so daarna uitgesien om samen met julle hierdie paasmaaltijd te eet, voordat mijn leiding begin. Want ek sien nou vir julle alles waarna die paasmaaltijd verwijs het, sal in die koninkryk van God gebeur, voordat ek weer so maaltijd eet. Eers het hy een ander beker wijn geneem en God daarvoor gedank. Toe sê hy, neem dit en drink allemaal daarvan. Ek sê nou vir julle, ek sal nie weer wijn drink, voordat die nieuwe rijk van God nie gekom het nie. Toe neem hy ook brood, en nadat hy God daarvoor dankie gesê het, breek hy dit in stukke en deel dit vir hulle uit en sê, dit is my lichaam, wat ter wille van julle geoffer word. Julle moet hierdie brood eet, sodat julle kan onthou, wat ek vir julle gedoen het. Na die ete, het hy die beker op dieselfde manier vir hulle gegee as die brood en gesê, hierdie beker is die nieuwe verbond wat God met julle maak, omdat my bloed vir julle sal vloei. Shekatarabasakaya. Omdat my bloed vir julle sal vloei. So Jesus het gesê, ons moet die brood neem, en ons moet dit eet. Want dit is sy lichaam. Neem jou brood daar waar jy is, en eet ons saam die lichaam van Christus. As jy dit eet, maak seker in jou hart dat jou hart is reg. Dat jy niemand in jou hart het wat jy teenoor verbitterd is, onvergewings is in dit oor het nie. Ons moet nie dit op onwaardige wijze doen. Ons moet dit doen op een waardige wijze. Jezus het gesê, sommige van julle het al gesterwe, of Paulus het dit gesê. En ander van julle is siek, omdat julle dit op onwaardige wijze doen. So, kom ons doen het op een waardige wijze. As daar iemand is, as daar iets in jou hart is, iets wat jou ontstel, vergewe nou. Dit laat my dink aan Jezus die aan die kruis gehang het, voordat hy gesterf het, het hy gesê, Vader, vergeef hulle, want hulle weet nie wat hulle doen. En ek dink aan Stefanus, toe hom stenig, die eerste martelaar vir Christus. Terwijl hy gaan opkyk en hy sien, Jezus aan die rechterhand van die Vader sit, of staan, toe sê hy, Vader, vergewe hulle, hulle weet nie wat hulle doen nie. Hulle gooi hom dood met steen, Jezus sit hulle aan die kruis en naal hom vast met spykers. En in die omstandighede, in die pijn, in die hartseer, sê hulle, Here, vergewe hulle, en hulle weet nie wat hulle doen nie. So, wanneer ons vergewe, kan ons sê, Vader, hulle weet nie wat hulle doen nie. Vergewe hulle. Kom ons vergewe, dan neem ons hierdie brood, en ons eet het, sy lichaam. Amen. Dan neem ons die beker, en die druiwesap, het is sy bloed, waarmee hy vir ons een nieuwe verbond verseël het met die Vader, zodat ons weer ewig kan lewe, het ons losgekoop, het ons vrygekoop. Sê, neem dit, dit is my bloed. As ons dit neem en ons drink het, ons eet hierdie brood, ons drink hierdie druiwesap, sy lichaam, sy bloed, dan word ons een met hom. Ons bevestig dat ons aan hom behoort. En hy behoort aan ons, want hy is ons Vader. Kom ons roem daarvan. Dankie, Carlos. Dankie, Jesus.
ons die volle prijs betaal. Halleluja, halleluja. Kera masoko toro botsanda. Loof en prijs in Heer. Jy is wonderbaar. Jy is so wonderbaar. Jy het die lewe vir ons afgelê. Het ons waarlik verkoop. En ons die sin gemaakt. Halleluja. Ons die breid, die ons bruidegom. So loof en prijs nie. In Jesus naam. Halleluja. Wonderlijke ervaring. Om een te wees met ons redder. Met ons zalig maak. Ons verlosser. Amen. Kom ons bedien volgend. Ek was eers die skrif uit lees. Nou gaan ek vertel, ek het gevoel, dit is dalk vandag die tyd, want vir die hele week wat voorbij is, loop ek met dit in my gedagtes, dat in 2008, 23 September het ek een droom wat ek gehad het die nacht neergeskryf. En dit het gegaan oor die wegrawe. En ek voel in my hart, dit is van toepassing op wat nou aangaan. En ek voel die gees van God wat dit op my hart druk om dit nou vir mense te vertel. Ek het dit al voorheen vertel vir ons eie mense. Maar het jy dit al gehoor? Ek het baie oor hierdie droom in my lewe gepyns, sê dit die. Ek gewonder wat sekere goed beteken het. Wat probeer die Here sê? Maar ek voel, dit is nou tyd om iets daar oor te sê, en te sê wat ek voel wat die Here in die droom vir my probeer wys het en probeer sê het. So ek gaan ons lees uit die boek van 1 Korintiërs, vanaf vers 15. En die opskrif hierso sê hoe ons nuwe liggaam sal wees. Vers 15 sê, nou vra iemand dalk, maar hoe kan die wat dood is weer lewendig word? Watter soort liggaam sal hulle hê? Dit is 'n dom vraag. Kyk maar na die saad wat ons saai. Daar kan nie 'n lewendige plant opkom as die saad nie eers in die grond doodgegaan het nie. Wat 'n mens saai is die nuwe plant wat later, wat 'n mens saai is nie die nuwe plant wat later sal groei nie. 'N mens sit net 'n saadjie in die grond en 'n graankorrel of 'n ander soort saad, dan laat God 'n pragtige nuwe plant daaruit groei, die soort plant wat hy wil hê. Want elke soort saad gee 'n ander soort plant. Lewende wesens verskil ook net so baie onder mekaar. En elke soort het sy eie liggaamsbou. Die liggaam van 'n mens verskil baie van die van diere en visse verskil weer baie van voëls wat liggaamsbou betref. In die lig is daar die son, maan en sterre en op die aarde is daar ook baie voorwerpe. Maar die hemelliggame is op 'n ander manier mooi as die dinge wat ons op die aarde sien. Die hemelliggame is ook nie eendags nie. Die glans van die son en die maan verskil in die lig van die sterre is ook weer anders. En daarby verskil die een ster ook nog van die ander. So sal het ook wees as ons uit die dood lewendig word. Die ou liggaam wat begrawe word, gaan tot niet. Maar as God ons uit die dood lewendig maak, gee vir ons 'n nuwe liggaam wat nooit weer vergaan. Die liggaam wat ons begrawe is swak en vol gebreke. Maar die liggaam wat in die graf sal opstaan, is mooi en perfek. Ons begrawe 'n liggaam wat swak is, maar uit die graf sal daar 'n nuwe sterk liggaam tevoorskyn kom. Dit is 'n menslike liggaam wat in die graf ingaan, maar uit die graf sal daar 'n nuwe geestelike liggaam kom. Want net soos daar die natuurlike menslike liggaam is, wat ons nou ken, is daar ook 'n geestelike nuwe liggaam. In die skrif staan daar dat die eerste mens Adam 'n lewende mens geword het. Maar die laaste Adam, dit is Christus, is die gees wat lewendig maak. Ons word gebore met die natuurlike menslike liggaam. Die nuwe geestelike liggaam kry ons later. Die eerste mens Adam is gemaak uit die grond van die aarde.
Maar die tweede mens, Christus, het uit die hemel gekom. Mense wat op aarde is, is allemaal soos Adam. Maar mense wat in die hemel is, is soos Christus. Want oorspronkelijk was ons allemaal soos Adam, wat uit die aarde gemaakt is. Op diezelfde manier zal ons ook wees soos Christus, wat uit die hemel gekomen is. Laat ik dit vir julle duidelijk sê, broers. Die natuurlijke aardse lichaam wat ons nou het, kan nie in die nieuwe rijk van God ingaan. Want iets wat vergaan, kan nie voor altijd blij nie. Hoor jy wat God voor mij duidelijk gemaakt het? Dit is niet allemaal wat zal sterven. Die wat nog leef als Christus terugkom, zal allemaal nieuwe lichamen ontvangen. Dit zal in een oomblik gebeuren. Net zo vinnig als het een mens je oog kan knip, wanneer die trompet van God gehoor word. Want die oomblik als die trompet blaas, zal twee dingen gebeuren. Die wat dood was, zal levendig worden en zal nooit weer sterven. En aan ons wat nog, dan nog leven, zal nieuwe lichamen gegeven worden. Hierdie lichaam wat ons nou het, word oud en hulle is op pad naar die dood toe. Maar hulle moet veranderd worden, zodat hulle voor altijd kan leven en nooit sterven. Als ons lichaam dan van die ouderdom en die dood vrygemaak is, om altijd niet te blijven en nooit sterven, is dit precies soos die skrif voorspel. Die dood is totaal uitgewis, want dit is heeltemal oorwin. Wat bly daar dan oor van die doodse macht? Niks. Die dood, sal die dood nog een angel hê? Nee, die angel wat mense doodmaak is die sonde, en dit is die wet wat mense in die mag van die dood gee. Maar laat ons God dank, Jesus Christus het die oorwinning behaal, en nou het God voor ons ook saam met hom aan die wenkant gesit. Daarom moet julle ook aanhou om op God te vertrou. Lieve broers, en julle moet verstaan, werk vir die Here met jullie hele hart, want jullie voor hom doen, is die moeite waard. So Paulus het hier vir ons vertel van die raaisel van wat ons noemen vandaagse termen, wat nie die termen wat nie in die Bijbel is nie, waar daar baie commentaar oor is, noem ons vandaag die weggelapen. Nou in 2008, ek het nie oor die goed gedink nie, ek het maar net die Here gedien, en ek het nie, ek was nie bezig met een studie oor sulke goed of niks nie. Maar ek het die nacht, ek kan nie onthou wat die tyd dit was van die nacht nie, maar ek het in een droom ingegaan. En ek het gedroom, ek is hier op een plek nabij ons in een area Gesina. En in daardie tyd het ek nie, was ek nie so nabij aan die area nie. Hoekom ek gedroom het, ek was in die area, weet ek nie. Maar ek het geloop saam met die persoon langs my. Ek het een prentjie probeer teken so dat ek kan vir julle probeer verduidelik wat ek gesien het. En ek het op die hoek van Frederika straat en Johan Heinz, wat destijds haar vervoerderijlaan was, het ek gestap op die sydpaadjie aan die rechterkant van die pad, saam met iemand langs my. En ek het ewe skielik, terwyl ons stap, die persoon was so half hier aan my rechterkant, so voet of halve voet terug, asof ek al voorgeloop het. En ek het een print gesien, soos hierdie ongeveer. Sta die print recht, sien? Die jy optel, sy so recht. En, dit is ongeveer hier waar ek loop, nee. Ek en die persoon langs my. En, die sypaadjie is waar ons loop en in die grys gedeelte langsaan is die teerpad, wat die inrichting is na die stadse kant toe van Pretoria. En aan die linkerkant, in die lucht, het ek hierdie type van ding gesien. Een kolom
wat blyk soos 'n tornado. En die deeltjies wat ek gesien het wat so gedraai het soos 'n tornado, het my gelyk soos stukke van amper iets soos steenkool. Dit het so effens so glans gehad en dit was rowwe stukke, dit was min of meer ewe groot, maar dit is min of meer hoe dit gelyk het en dit het hoog in die lug in gegaan. Zo maak jy vir my teruggeseen. En terwyl ek hierdie in die droom sien, ek doen met die droom, ek kan een naggesig wees wat ek gesien het, ek weet nie. Is dit of die persoon langs my vir my sê, of ek sê vir die persoon, of ek net ewe skielik weet, dit kan ek nie onthou nie. Maar ek kyk na hierdie ding en ek weet hierdie ding wat ek nou sien het te doen met die wegrape. En ons het aangehou stap daai hele blok en hierdie ding so eentjie dopgehou en die volgende oomblik was dit asof ou se fokus nie meer mooi op dit was nie en ons het om die hoek gegaan in wat vandag Nico Smit, wat destijds Michal Brinkstraat was. Ons het rechts gedraai, op die sypaadjie geloop en daar is een meubelwinkel net voor die ander robot by die inrichting wat weer terugbeweeg van die kant waar ons vanaf geloop het in die begin. Voortrekkers weg en toe ek onder die meubelwinkel in sy dakkie wat voor is soos 'n stoepmos, so kom ek in die dakkie, toe ek daaronder inloop, die volgende oomblik toe ek links kyk, toe sien ek weer die tornado of die kolom ding wat in hoog in die lug in opgaan. En ek onthou ek het so half onder die dak weer uitgekom, want ek wou weer kyk en ek onthou hierdie ding hou verband met die wegrape. En op daai oomblik voel ek die wegraping is hier. En ek het gehardloop om die volgende hoek by die robot, by Voortrekkersweg, het ek regs gegaan. En toe ek opkyk, toe sien ek 'n massiewe, zoom weer vir my seun, toe sien ek 'n massiewe wolkkolom. Is jy reg? Is jy sigbaar? En dit het gelyk soos 'n mushroom. Jy weet so met 'n kolom hierso, dan het uitgemushroom. En ek sien 'n massiewe massa mense. Ek het hier probeer teken met my beperkte kennis van kuns. En ek sien hierdie wolkkolom, wat is hoog in die lug en op. Die hele lug is daarmee gevul. Maar dit is 'n massa wolke. Wat is nie 'n storm nie. Maar dit lyk soos 'n mushroom, maar ek sien hierdie mense wat na die kolom toe hardloop. Dit is in die helfte ongeveer van daai blok wat jy as jy so regs gedraai en ek kyk so op en daar's 'n breë straat voor ek is weg en daar's 'n paar bekende winkels daar soos daar's 'n garage en daar was 'n netbank aan die oorkant en dan is daar Otto's en Parte 'n plek daar en ek onthou die plek en die gesig wat ek sien van die wegraping wat daar plaasvind. En ek sien hoe dat mense hardloop na hierdie wolkkolom toe. Ek sien daar's al mense wat in die lug is. Maar ek sien soos wat mense nader hardloop en dan die volgende oomblik dan begin hulle in die lug ingaan. En ek sien elke keer elke persoon sodra hy die grond verlaat, verander sy liggaam. En sy liggaam word soos die van 'n geestelike liggaam. Ek sien dit sigbaar, maar dit is asof dit half deurskynend is, maar is wit en het 'n wit spierwit kleed aan. En ek weet dit is 'n verheerlikte liggaam. En ek sien hoe dat hierdie mense opgaan. Hoog in die lug. En ek weet dit is die wegraap. En voordat ek verder kon gaan, sien ek 'n aardige verskynsel. Ek sien hoe dat mense, as jy kyk, ek het so probeer teken, daar is mense wat ewe skielik dwars draai
En dan sit of hulle in 'n trance is en het geen beheer oor hulle self nie, en hulle sak stadig terug tot op die grond. Een hele kopie van die mense, die meerderheid het opgegaan. Maar dit ontstel my toe, want ek wonder dan maar, wat gaan aan? En ek wonder, hoekom sak hierdie mense terug? Hoekom gaan allemaal nie tot bo nie? En ek kom iets achter, of iets vir my sê, hulle wie dwars door my terugsak, het afgekyk. Hy het afgekyk. En in die droom soek ek vir Boetie, my seun, klein Hercules, en ek wil hom probeer in die skare kry, of om te sê, Boeta, jy moet net bly opkyk, moet nie afkyk nie. Bly net opkyk, moet nie afkyk nie. Want as jy gaan afkyk, gaan jy dit nie maak nie. En ek is ontstel daar oor, en ek die oomblik, die volgende oomblik besef ek, want ek soek vir Boetie, maar ek sien om die in die skare nie. En ek besef, nou, is dit net ek en die Here. As ek nou langer gaan talm, kan ek dit mis. As ek langer gaan wacht, kan ek die ervaring verloor. En kan ek dit mis om in die wegraping te gaan. En ek besef maar, ek het my seun geleer, ek het hom die weg gewys. So Godse gees sal, nou maar, ek los hom vir die gees van die Here, dat hy self met hom sal wys wat hy moet doen. En ek begin te hardloop na daai wolke rond toe. En die volgende oomblik kom ek agter, maar ek is nie op die grond nie. En ek begin al hoe vinniger en vinniger en vinniger opbeweeg tot binnen in die wolk. En ek begin te roep en ek sê, Jesus, Jesus, want ek weet die volgende oomblik, as ek nou deur in die wolk trek, gaan ek voor hom staan en hy gaan voor my staan. En voor ek deur die wolk gaan, toe word ek wakker. Ek was baie teleurgesteld, moet ek sê, want ek het besef, ek sou die Here nou gesien het. Want het was vir my so werklikheid, dit het nie gevoel soos 'n droom. En ek het daai droom neergeskryf, want ek het gevoel die Here wil vir my sê. En nou na 12 jaar, ongeveer, amper volle 12 jaar gelede, wat het plaasgevind het, nou voel ek, om hierdie te deel, met elkeen wat hierdie video na kyk. Want ek voel, daar's meer as een ding wat die Here vir my probeer sê het in die droom of visie wat ek gehad het. Want ek het gepyns daaroor gesê, Here, maar hoekom het van hierdie mense dwars gedraai en dan stadig teruggesak? Wat is die rede? Hulle het afgekyk. Mense het afgekyk, hulle het teruggekyk na onder toe. Hulle het teruggekyk na die aarde toe. En hulle het teruggekyk oor hulle bekommerd was oor hulle geliefdes. En dit het my laat dink, op daai stadium het ek gedink aan wat met Lot se vrou gebeur het. God het gesê, jy mag nie omdraai, jy mag nie terugkyk wanneer ek Sodom en Gomorra gaan oordeel nie. En Lot sy vrou het omgekyk en sit in een soutpilaar verander. En ek het op daai stadium gevoel wat die Here vir my sê is dat in hierdie tyd, want ek het die hele tyd gewonder oor wat het hierdie swart kolom, wat het hierdie swart kolom beteken? Wat het dit te doen met die wegraping? En die afgelopen week het dit by my gekom. Ek het al baie daarover gewonder en ek sê dit nie dat nie, maar vir die eerste keer voel ek, hier is iets wat nou plaasvind, wat daarmee verband het.
Want recht in die begin, toen ons met die coronavirus geconfronteerd word, en in een lockdown inkom, het ons gesê, hierdie saak het verband met Jesus' wederkomst. Hierdie saak hou verband met wat kom in die toekomst. Hierdie saak het een betekenis vir ons nou, en ons moet nou wakker wees om te sê, dit wat nou plaasvind, is een voorteken van Jesus wat sy bruid kom haal. Denk daaroor. Ek het gedink oor hierdie kolom, want vir 'n oomblik, vir 'n kort tydjie, het ek my fokus daarvan afgehaal, en asof dit so 'n bietjie die pertinentheid daarvan so 'n bietjie verskuif het. Maar wat my interessant is, toe ek om die hoek gaan by die volgende robot, en ek so in die helfte van die blok is, en ek sien skielik weer daai kolom, dis dieselfde kolom, maar hy het net geskuif. Weet jy wat sê dit vir my? Dit wat ons nou deurgaan, gaan ons weer deurgaan. Ons gaan dit gaan weer kom, ons gaan dit weer sien. Dis dieselfde kolom, hy is nog nie weg nie. So, ons gaan uit. Ek is van mening om profeties die droom te probeer uitlei deur te sê wat die kolom aanbetref, dit wat ons nou deur gaan, dit gaan bietjie weggaan vir ons. Daar gaan verligting kom. En ek het dit al genoem, maar vir die eerste keer trek ek hierdie droom na hierdie hele gebeurtenis toe. Maar dit gaan binnenkort, daar gaan weer iets soortgelyks gebeur. Daar gaan weer so een lockdown of 'n ding plaasvind. En dit het te doen met wêreldbeheer. Dit het te doen met die antichrist. Dit het te doen met die stelsels wat hulle nou begin implementeer. En ons moet as die kerk wakker wees. En ek wil vir jou bemoedig vandag vir jou te sê, dis nie nou tyd om af te kyk, dis nie nou tyd om negatief te wees. As jy negatief is, kyk jy af. As jy kyk na jou omstandighede, is jy besig om af te kyk. As jy kyk na jou verdriet of jou skade of jou hartseer en jou swaar kry, as jy jou oë op jou omstandighede gaan vestig, as jy besig om af te kyk, dan kan jy nie opgaan nie. En ek wil vir jou sê, wat ek in die drome ervaar het, as jy bly opkyk, sal jy opgaan. En die Here gaat jou deur hierdie krisis vat. Wat hierdie wolkkolom aanbetref, spreek het vir my ook oor twee goed. Ek sien 'n massa mense wat na die Here toe kom. Ek sien massas wat gaan tot bekering kom. Ek sien 'n herlewing. Herlewing kom deur hierdie gebeurtenis. Want ek het gesien hoe die massas na daai wolkkolom toe gaan. En Jesus is dit ook aan die wolkkolom. En ek wil vir jou sê, dat as jy nie gaan waak nie, as jy jou oë gaan hou, en ek wil vir jou aanbeveel, dink twee keer om 'n vaksin te vat. Dink twee keer daaroor. Daar is soveel wat gesê word oor die vaksin. Nou ek is van mening, ek sal nie daai kans vat nie. Want ek soek nie elektroniese deeltjies in my liggaam wat my kan verander nie. Ons moet wakker loop. Want hy wie die merk vat, sal nie gered kan word nie. Wees versigtig. Ek voel ek moet waarsku. Dit is jou keuse. Maar ek is nie bereid om enige merk aan myself te vat wat kan veroorsaak dat ek die ewige verdoemenis gaan ontvang.
Jy goed dat dit plaasvind. Mense wat dwars gedraai het, het ek ook gevoel, terwyl ek daar oor pyns. As mense wat gegaan het en bekommerd geraak het, en wat wel ingekoop het in die systeem. Dink daaroor. Ons kan nie inkoop in die systeem van die wêreld nie. Daai wolkkolom wat ek gesien het. Daai swart tornado ding. Ons kan nie inkoop in dit nie. Jy gaan dit mis. Hoor wat ek jou sê. Wees versigtig. Ek sê dit met verantwoordelikheid. As jy bly opkyk, as jy jou vertroue op die Here sit, gaan jy dit maak. Nie net in die wegraping in nie, maar dat hy gaan ons deurdra, hy gaan ons die wat ons in die lig ingaan, spreek ook vir my van mense wat in die geloof sal wandel. Wat in die geloof sal lewe. Wat God bonatuurlik sal versorg. Ons sal bonatuurlik versorg word deur God self. As ons net op hom bly vertrou. Bly vertrou. En nie kyk na ons omstandighede en wat rondom ons aangaan en wat aangaan met die systeem wat die antichrist probeer implementeer nie. Ek wil vir jou sê, die tye wat kom, is baie ernstig. As die president en ander wêreldleiers sê, die wêreld sal nooit weer dieselfde wees, na hierdie coronavirus lockdown, dan wil ek vir jou sê, hulle bedoel dit. Daar is 'n rede hoekom hulle dit sê. Ek vermoed, hulle weet dalk iets wat ek en jy nie weet. Of, hulle word self mislei. Maar ek wil vir jou sê, maak 'n keuse. God wil jou deurdra. Moenie afkyk nie. Moenie afkyk nie. Bly opkyk. As jy gaan kyk na die omstandighede, weet jy, God is in staat. As jy nie kos het nie, kan hy 'n kraai stuur om jou vleis te bring. God het nog altyd sy mense neergedra. As jy nie brood het nie, dan stuur hy jou na 'n weduwee toe, wat net 'n klein bietjie meel oor het, en 'n klein bietjie olie. En sy sal vir jou brode bak. En jy sal haar versorg met jou teenwoordigheid. As jy met jou geloof, as jy God bly op God bly vertrou. Daar's dalk, as jy geestelik sterk is, sal daar die wees wat by jou kom, wat na jou sal kyk, want jy gaan na hulle kyk. Dalk is jy een van die, wat juist na iemand moet gee, wat geestelik sterk is, wat jy na moet kyk en by hulle moet staan, want hulle gaan jou versorg. Die hulle teenwoordigheid gaan wonderwerke plaasvind. So ek bemoedig jou dan deur dit te sê, as jou geloof jou val, kry mense met geloof en skaar jou by hulle. En val by hulle in. Dit sal op jou afwryf. Maar as jy gaan inkoop met mense wat negatief is, en wat wêreldgesind is, en wat allerhande goed, somme net maklik glo, dan gaan hulle jou aftrek. En wat vir my verbuisterend was, in die gesig wat ek gesien het, of in die droom, was dat die mense wat dwars gedraai het, en gesak het, kon nie herstel nie. Dit was my hartseer, dit het my baie ontstel in die droom. Daarom het ek baie daarop gefokus, met die vraag, wat beteken dit hier? Wat beteken dit? En hierdie boodskap voel ek is vir ons veral vandag van toepassing. Dit wat nou gebeur. Wat nou besig is om plaas te vind.
en hierdie coronavirus, weet ek nou. En dit wat hulle nou wil doen met vaccinering, en die elektroniese identificering, wat hulle in jou lichaam wil insit, dit is die swart kolom wat ek gesien het, hoog in die lig in opgaan. Dit punt negatief, maar is ook positief. Want God sal altyd sy mense betyds waarsku. 2008 het ek die droom gehad. Dit is nou 2020. Maar dit bly by my, asof ek dit laas nacht beleef het. Dat dit 'n betekenis. Ek wil vir jou sê, geliefde, wees sterk. Wees vol van geloof. Wees vol van vertroue op die Here. Vestig jou in sy woord. Vestig jou in sy beloftes. Vestig jou in sy teenwoordigheid en sy Heilige Gees wat jou krag gee om te oorwin. Maak seker dat jy nie afkyk nie. Maak seker dat jy bly opkyk. Maak seker dat enigiets wat die vyand wil doen om jou af te reg, ook sal reg kry en op sal kyk. My gebed is dat nie een wat ook hierdie boodskap hoor, dit sal mis nie en verlore sal gaan nie. Maar dat jy hierdeur versterk sal word en bemoedig sal word en wysheid sal verkry. Hoe om in hierdie tyd wat ons nou in te gaan en hoe om te oorwin. Dit is my gebed. Vader, ek dank jy nou vir die een wat kyk. Elkeen wat kyk, Here, ek pleit die bloed van Jesus. Ek dank jy, Here, dat die gees van wysheid oor elkeen kom en die gees van geloof en die krag van Godse gees elkeen van ons versterk om sterk te staan. Sterk te staan in die geloof. En ek dank jy, Here, in Jesus naam, dat jy ons die krag gee. Amen. Amen. As jy nog nie jou hart vir die Here gegee het nie, is hier jou gunstige tyd, wat jy dit nog kan doen. En ek bemoedig jou aan, al wat jy hoef te doen, is om te sê, ja, ek wil ook die Here doen. Dit is een hartsbesluit. Kom nie hier nie, kom met jou hart uit, jou wil. Ek wil die Here dien. Sê net ja, Here. Ek wil U ook dien. Kom, red my siel, was my in U bloed. Vergewe my sonde. En maak my U kind. En as jy dit gedoen het, word jy weer gebore in jou gees. Want jy is drieledig, jy is 'n gees, jy het 'n siel en jy wil in die liggaam. En jou gees is dood vanweer die sonde. En aan elkeen wie Jesus aangeneem het, het hy die mag gegee om kinders van God te word. Hoe word jy kind van God? Jou gees word weergebore. En dis 'n besluit wat jy neem om te sê, ja, ek wil U dien, Here. Hy het die prys betaal. Sê net ja. Here, ek dank U nou. In Jesus naam, wat U ook daai een seën wat nou sy hart vir U gee. Jesus naam. Ek wil U aanmoedig. Kry iemand om jou te doop. Laat jou doop. Kry iemand om vir jou te bid en ontvang die Heilige Gees. Wat is die teken van Heilige Gees? Om dit te ontvang. Wel, hy geef ons gawes. En een van dit is tale, gebedstaal, wat mense en engele, wat mense nie verstaan nie, maar wat God verstaan. Want Paulus sê, hy weet die taal spreek verborgenhede met God. En dit is vir jou sterk wapen. Korabashakalawanda. Ek seën jou in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Mag sy aangesig oor jou skyn. Mag hy jou sy vrede gee. En mag hy jou behoed bewaar. In Jesus naam. Amen.